Goeiedag aan al ons diereliefhebbers. Welkom by nog 'n kuier oor diere en hulle maniere. Ek is Elsje van Jaarsveld saam met ons produksieregisseur Wian Nel, wat ook net nou weer vir ons 'n dieregeluid sal speel. Die Kruger Wildtuin vier hierdie jaar sy 100ste bestaансjaar nadat die Nasionale Parke Wet in 1926 ingestel is. En dalk het jy ook al die stories gehoor dat Suid-Afrika te veel olifante het. 100 jaar gelede, toe die wildtuin begin is, was daar juis min olifante. Vandag verken ons hierdie verskynsel saam met die soogdier-ekoloog van Sanparke en adjunkprofessor aan die Kaapse Skiereiland Universiteit vir Tegnologie, as ook 'n buitengewone mede-professor aan die Noordwes Universiteit, Dr. Sam Ferreira. Een van sy groot take is om die omgewing te bestuur vir die massa olifante in die Kruger Wildtuin. Net gou eers 'n terugblik na verlede week se episode. Ons het gesels oor die sterk Amerikaanse Pitbull Terrier. Leanda Reder van die Pitbull Federasie van Suid-Afrika het vir ons vertel dat hierdie honde, ten spyte van die mites, loyale metgeselle kan wees as daar die regte stimulasie en verantwoordelike eienaarskap is. Ek het ook vlugtig vertel van die dag toe ek en my Beagle Winky deur 'n Pitbull aangeval is en wat ons moontlik kon doen om dit te verhoed. Gaan luister gerus daarna op ons splinternuwe app wat jy op die Google Play Store of Apple iStore sal kry. Maar nou is dit tyd vir Wian se gunsteling deel van die program. Kan jy raai watter dier ons vandag hier het? En hier is jou leidraad. Hierdie dier word dikwels as 'n lewende fossiel beskou en is bekend vir sy geduld terwyl dit in die water dryf. Alhoewel dit soos 'n standbeeld kan lyk, is sy bytsterkte van die kragtigste in die natuur. Luister gerus tot aan die einde wanneer Wian vir ons die regte antwoord sal gee. Nou is ons op pad na die Kruger Wildtuin om te hoor waarom is daar so baie olifante en ons praat oor die Wildtuin se eeufeesvieringe. Dr. Sam Ferreira, baie welkom by Dieremaniere. Dit is 'n groot voorreg om met jou te gesels. Goeiedag. Goeiedag, dit is heerlik om met julle gesels en met al die luisteraars en ek sien uit om 'n bietjie saam te ontdek wat in die wildtuin aangaan en die goeie goed wat hier gebeur. Daar's eintlik soveel dinge. Jy is die soogdier-ekoloog van Sanparke, onder andere soveel ander dinge. En dan hierdie jaar wat die wildtuin 100 jaar vier. Vroeër vanjaar was daar 'n groot krisis met die hoë reënval. Ons kan oor baie dinge gesels, maar ek wil stil staan by een van jou spesialisvelde en dit is nou om die olifantgetalle in die wildtuin te bestuur. Ons hoor nou as leuke en van buite af dat daar baie olifante in Suid-Afrika in die wildtuin is, dat dit eintlik 'n krisis laterand raak, maar dit is nou uit 'n leuke oogpunt uit. 100 jaar gelede toe die Parkeraad en die Parke Wet in werking gestel is in 1926, was die olifante eintlik baie min. So waarom hoor ons al hierdie dinge oor olifante wat baie is en is noodwendig die waarheid? Ja, nee, dis 'n baie belangrike vraag daar en daar's natuurlik baie mense wat spesifieke idees het oor olifante en dit is wonderlik want sê vir Suid-Afrikaners is verskriklik trots op hulle olifant nalatenis. Maar die realiteit is dat olifante is 'n groot dier en hy kan 'n redelike groot moeilikheid veroorsaak. En terselfdertyd sit ons met die res van Afrika wat baie min olifante het, of nie baie min, maar olifante wat besig is om af te neem. Suid-Afrika is teenoorgestel. Ons olifante inteendeel neem toe. Ons het nou seker so net oor die 45,000 olifante in Suid-Afrika, waarvan seker so 30,000 bly in die wildtuinse omgewing. Dit is natuurlik olifante wat nie net in Suid-Afrika bly nie. Hulle loop ook oor die grense. Daai olifante het die paspoorte en hulle oor die jare toe daar COVID was, het ook nie COVID-toetse gedoen nie. So ek dink dis 'n ander belangrike ding. In realiteit omtrent 75% van Suid-Afrika se olifante word deur Sanparke bestuur. En ons bestuur olifante oor 'n verskeidenheid van kondisies, reg vanaf een olifant in lys na olifante in Addo en in Marakele Nasionale Park wat goed onhein is, en dan olifante in Makengopie Nasionale Park en Kruger wat nie omheining is wat deel is van groter loopgebiede. En natuurlik, maar wat gebeur is die olifante doen goed, maar mense raak bekommerd as hulle sien dat daar 'n skare wat olifante aan die omgewing toerig en ook as hulle sien dat daar skade wat olifante doen aan ander mense se
huise of hulle plase of hulle landerye wat hulle goed opgroei. En die mees logiese ding is om te sê dat daar is te veel olifante. Maar wat vir ons gepla het is dat ons sien, selfs al het ek 'n paar olifante, kan ek ook groot ekologiese skade sien wat gebeur. So selfs al is daar net 1 of 2 olifante, en laat ek vir jou verduidelik hoe dit werk in die geval. Jy kan nou net dink, nou stap hy hierso ergens aan die westerkant van die Wildtuin waar daar heining is. Nou stap 10 olifante en hulle loop in hy draad vas en hulle draai om en hulle stap weer terug. Dan in daai selfe area het 10 olifante eintlik dieselfde gedoen wat 20 olifante sou kon gedoen het. So met andere woorde, die verwantskap tussen die gevolge wat olifante vir die omgewing het en hoeveel olifante daar is nie 'n eenvoudige lineêre verwantskap nie. En ek dink dis 'n moeilike ding vir mense om te verstaan. En as ou bietjie mooi gedink, ek vertel altyd die storie van dit kom van my kollega Richard Saury af. Wat jy weet, as jy 'n klomp kinders gaan loslaat in 'n Checkers of in 'n Pick n Pay, jy gaan hulle beslis nie in die gangetjie kry waar al die kool is nie. Jy gaan dit kry in die gangetjie waar al die roomys is. En dis dieselfde met olifante. Daar is sekere spesies wat hulle van hou. Hulle spandeer baie meer tyd op daai plekke ensovoorts. Vir my die gevolg is wat ons sien is dat daar's verskriklik baie olifant impakte in die landskap. Maar die olifant impakte is gelokaliseer. Dit is gebaseer op waar die spesifieke kos of die water is wat die olifante soek. En so met ander woorde wat gebeur is jou impakte, of dit nou op mense of op die ekologie is, het te doen met hoeveel tyd olifante op 'n plek spandeer, wat hulle doen as hulle op 'n spesifieke plek is, of dit nou bulle of koeie is, want hulle doen sekere verskillende goedes, wat 'n tyd van die jaar is nie. En dis wat ons noem, dat jy moet eerder dink oor hoe jy die gedrag van olifante op die lokaliteite waar hulle probleme veroorsaak kan bestuur, eerder as om eenvoudig net getalle te gaan verminder oor die hele area van Korea. En daar's 'n paar goedjies wat ons geleer het, en dit is dat geskiedkundig het ons olifantgetalle beheer, en selfs al toe ons olifantgetalle beheer het ons nog steeds gesien dat bome is omgestoot ensovoorts. Maar wat ook gebeur het in daai tyd, is jy weet, ons het baie olifante beheer op 'n slag, om as jy met 500 olifante van 'n spesifieke plek gaan afhaal, dan begin jy dink oor hoe is dit logisties moontlik. En die logistiese maklikste plek om dit te gaan doen is om op 'n area waar jou lorries kan inkom en jou trokke kan inkom en so voort. En dis gewoonlik nie die areas waar die olifante moeilikheid maak. So ek dink dis een van die mees belangrikste inligting, dat ons wil graag die plekke in die wildtuin bestuur waar ons sien dat olifante op daai lokale plekke besig is om goed droog te maak. Ons het 56 sulke plekke geïdentifiseer in die wildtuin. Daar is ook soortgelyke plekke van ons ander klein parkies. En dan probeer ons 'n aantal goeders doen wat die olifante wat minder tyd spandeer op daai areas in 'n spesifieke tyd van die jaar, wanneer hulle gewoonlik 'n grootste van die moeilike doen. Dit is gewoonlik in die droogteseisoen. So ek dink dis 'n groot verandering wat gebeur het in terme van ons denkwyses en hoe ons geleer het oor die jare. Maar 'n baie belangrike aspek is, as ons vir mense sê dat die verwantskap tussen die aantal getalle van olifante en die olifantimpakte nie baie duidelik is, dit beteken nie daar is olifantimpakte. Daar's verskriklik baie olifantimpakte. Wat ons baie meer dink sinvol is om te sê, hoe kan ons daai spesifieke meganisme van hoe olifante probleme veroorsaak by 'n pragtige bondel tamboti-bome, hoe kan ons daai meganisme bestuur eerder as om met reg oor die landskap alles te gaan verminder, want dit gaan nie veel noodwendig vir ons probleem oplos nie. Nou dis 'n baie groot dier om te bestuur, as ek nou kan dink, nou uit iemand wat nou glad nie olifante so goed ken soos wat jy goed ken nie, maar olifant is 'n baie groot dier, so hoe bestuur jy sy gedrag? So, dis 'n belangrike vraag, want nou moet jy ook gaan vra, hoekom doen olifante sekere goedes aan 'n sekere plek? Daar's 4 groot faktore wat daarna aanleiding kan. Jy weet, olifante het net soos ek en jy 'n sekere hoeveelheid kos en water nodig. So, olifante se grootste besluite wat hulle maak in die landskap is heel eerstens oor water, want dis 'n bron wat hulle glad nie meer kan klaarkom as hulle dit nie het nie. Die tweede een word bepaal deur waar hulle kos is, wat se tipe kos is waar, soos ons oor die roomyspaadjie gesels het in die winkel. Die derde een gaan oor gemak. Veral die klein kalfies in die droë seisoen, as jy een van hierdie hittekameras op 'n olifant troppie wys in die somer, hulle staan baie keer so onder bome, nee, dan lyk hy klein kalfie amper soos 'n stopstraat, so warm is hy. En dit is, hy kalfies het 'n baie kleiner liggaamsgrootte, so hulle regulering van hulle temperatuur
is baie belangrik. So wat die koeie doen is, hulle maak besluite dan oor waar in die landskap dit stadiger warm word in die dag en waar dit vinniger afkoel in die nag. En dit is natuurlik nie oral dieselfde nie. En dit is hoofsaaklik omdat hulle probeer die kalfies al afkoel en hulle eie liggaamstemperature te beheer. En dan die vierde ene is een wat vir ons begin baie insiggewend geraak het oor die laaste paar jare. En dit is, olifante hou nie van gevaar nie. En die grootste gevaar wat daar vir hulle in die landskap is mense. En toevallig daai 56 plekke wat ons nou gekyk het hierso in die wildtuin, as ons begin vra, wat is die faktore wat aanlei dat olifante daar kan tyd spandeer, toe kry ons 'n redelike insiggewende paar momente, as ek dit so kan sê. Want omtrent 70% van daai areas is plekke waar mense geskiedkundig wel gebly het, maar hulle bly nie meer daar. Met ander woorde, geskiedkundig het die mense waar daar was, het dit ongemaklik gemaak vir olifante. Hulle het 'n gevaarzone geskep waar daar bestaan het, nee. So met ander woorde, nou spandeer die olifante baie meer tyd in sekere van die plekke, want hulle sien nie meer van die gevaar nie. Hulle voel redelik vriendelik en inteendeel, dit is wat ons dink gebeur in die wildtuin. Ons het baie olifante wat in die omgewing, byvoorbeeld uit Limpopo, seker so 10 jaar terug toe op daai stadium 'n klomp stroopere in die gang was, het die olifante agtergekom, maar nee, dit is baie meer lekkerder in die wildtuin en baie meer veiliger. So daai 4 goeders is alles, of daai 4 faktore, daar is nou water, dis nou kos, dis nou die gemak of die beheer van die kalfies, die temperature hulle staan onder bome, en dis die gevaar van mense. Daai is goed wat in ons beheer is, wat ons kan sê, hoe kan ons dit verander, en so voort. Nou onder andere, as jy olifante wil laat verstaan dat 'n area is gevaarlik, is daar 3 goeders wat jy moet aan dink. Jy moet dan dink oor hoe gaan hy verstaan dat daai area is gevaarlik, so hy weet watter area, watter area dit is, maar hy weet nie wanneer kom die gevaar nie, en hy weet nie wat se tipe gevaar dit is nie. En dis waar ons uitdagings nou op die oomblik sit, is hoe maak ons daai proses na om olifante te laat verstaan, hier is areas waar hulle minder tyd moet spandeer. So dis die uitdagings wat ons sit mee, en eintlik 'n baie opgewonde tyd om aan die goedes te kan begin werk. Sal daar verdere navorsing nodig wees om uit te vind hoe kan mens basies met die olifante kommunikeer en daardie boodskap oordra dat hierdie gebied nie gevaarlik is nie en daardie gebied is dalk meer gevaarlik, bly weg daar. Ja, so daar is geleenthede om van daai goed te doen. Byvoorbeeld, hoe kan jy goeie soos audio-visuele of audio-klanke gebruik om sekere boodskappe oor te dra na olifante. Jy weet, olifante het ongelooflike vermoëns om goeie te leer en te kan kommunikeer. Daar is 'n bietjie werk wat ek van bewus is, wat mense wel kyk na as jy opnames vat en jy speel terug opnames in 'n area wat skielik begin mense praat of so iets nie. Daar is 'n bietjie werk wat ons daar op die oomblik doen, maar een van die uitdagings wat ons wel het, is dat die huidige regulasies in Suid-Afrika is hoofsaaklik ontwikkel onder die aanvaarding dat as jy olifantgetalle beheer het, het jy outomaties impakte ook beheer of konflikte met mense. Met ander woorde, die reëls is eintlik beperkend. Die reëls laat ons byvoorbeeld nie toe om maklik olifante te gaan versteur op 'n lokaliteit, want ons nie wil hê hulle moet baie tyd spandeer nie. So ek moet binne in daai raamwerke werk. So dis onder andere een van die goed wat belangrik is om te besef. En dan moet jy, as jy 'n verantwoordelike bestuurder is, werk jy binne die reëls wat toegelaat word. Goed, so dit klink nog na 'n ingewikkelde proses, maar baie doenbaar en dit is wonderlik hoe mense eintlik met die olifante kan kommunikeer en op die ou en hulle gedrag so bietjie kan verander dat dit minder impak het op die natuur. Nou vroeër vanjaar was daar baie hoë reënval en ons het gehoor, jy weet, die diere het ook nou maar natuurlike aanpassings gemaak. So hoe daai hoë reënval die gedrag van die olifante verander? Ja, kyk, dis die een ding van olifante, hulle is redelik groot diere en baie groot liggaamsmassas van hulle gee hulle baie vermoë om sommer vinnig en ver te stap, jy weet, as die gras hier opraak of goed, dan loop hulle baie van 'n groot afstande. Maar wanneer met iets goed is reën gebeur, wanneer die water skielik baie af, en weet, ek dink dit was 'n baie uitsonderlike situasie in die wildtuin toe al die riviere gelyk afgekom het. Al die vorige vloede het jy 1 of 2 riviere in sekere areas, maar nou het alles gelyk afgekom. En diere oor die algemeen het baie goeie instinkte, en jy weet, hulle het nie 'n hele huis wat hulle moet oppak, en 'n lorry pak en ry nie, hulle kan net begin stap. En dis presies wat die olifante gedoen het, hulle bly uit die areas het. Ons sien buiten die reëntyd wat hier gebeur het, waar die olifante wel op hulle self uit die riviere uitgekry het, of op hoër plekke gaan tyd spandeer het, is maklik van, want daar was oral water in elk geval gewees.
So hulle het hulle waterbenodigdhede gekry. Maar ons sien oor die algemeen, oor die jare wat ons satellietnekbande op olifante gehad het, is 'n hele klomp olifante. Dit is seker naby aan 400 oor al die jare. Sien ons nou in onlangse tye stap die olifant ongelooflike afstande. Dit is ek vir jou sê dat olifante wat in die Wildtuin gevang was en waar hierdie nekbande aangesit het, van hulle loop al die pad tot in Mosambiek. Hulle gaan binne in tot in Mosambiek se olifantreservaat, van hulle het selfs 'n swem gaan vat in die see. Daar kom hulle weer terug, van hulle het die deur Swaziland teruggeloop na die Wildtuin toe. Ons sien in die noorde hoe die olifante tussen ons en Gonerazu Nasionale Park en Wildtuin wel rondstap en daar was voorbeelde van genetiese werk wat aangedui het dat selfs bulle van so ver as Chobe in die noorde van Botswana so nou en dan 'n draai kom gooi in die noorde van die Wildtuin en dan 'n bietjie kuier by van ons koeie. Jy weet so hierdie dinamika is aan die gebeur en wat gebeur is die olifante spasieer hulle self oor die landskap en hulle soek plekke wat hulle goeie kos kan kry, goeie water kan kry, hulle kleintjies mooi kan laat afkoel in die somer en dan soek hulle veilige plekke in die landskap. En weet waar mense nie so jy sien hulle heeltyd besig om hulle self so 'n bietjie te organiseer dat hulle in hierdie veilige plekke wel hulle tyd kan spandeer. En 'n groot deel van daai veilige plekke is byvoorbeeld wanneer mense wel olifante skiet. En as jy byvoorbeeld 'n olifant skiet, jy gaan natuurlik daai individu wat jy geskiet het, gaan een individu minder wees, maar wat olifante doen omdat hulle kan beweeg, is hulle hou nie van daai gevaar nie, dan beweeg hulle weg. So jou effek is dat op die plek waar die geskiet gebeur het, nie, as jou olifante se teenwoordigheid raak minder dan daar. So dit is een van die maniere byvoorbeeld hoe jy gedrag kan verander. Nou net een ander ding wat ek dink belangrik is om te weet, want jy sal baie mense hoor wat sê, nee, maar olifante kan nooit hulle eie getalle beheer of so iets nie. Ons het interessante navorsingswerk gehad, waar ons gesien het dat, soos hierdie olifante nou verder beweeg elke dag, 'n koei stap met haar kalfie, vanaf waar jy goeie water is, na waar goeie kos is, nou natuurlik toe die vloede gebeur, was daar nou water oral, so hulle hoef nie ver te gestap het nie. Maar wat gebeur is, hoe langer daai afstand raak wat 'n koei moet stap, tussen water en waar goeie kos is, hoe meer van daai klein kalfies wat nou net gesoog is, hulle is omtrent so 2,5 na 3 jaar oud, en so die kos kom nie meer saam met die ma nie, hy moet nou sy eie kos kry langs die pad, dan raak sy energiebenodigdhede baie hoër, en as hulle dan te ver lang afstande stap, dan raak hulle swakker en op die ouene van 'n leeu of dit dan daar. So met ander woorde, jy het nou wat hulle sal noem in die wetenskaplike terme 'n regulerende meganisme, wat olifant se getalle selfs natuurlik gaan beheer nie. En ons sien van daai patrone besig om te gebeur in die hele groter Kruger oorgrense park, waar daar heidaglik seker so 65,000 olifante bly tussen Suid-Afrika, Zimbabwe en Mosambiek. Dis interessant dat hulle so rondreis. Sal hulle altyd hulle plek weer vind by hulle oorspronklike trop? Sal hulle rondbeweeg en dan weer terugkom na die Kruger Wildtuin toe? Dit is waar hulle gebore is en dis wat hulle eintlik as hulle huis beskou. Nee, dit gebeur nie altyd nie. So wat tipies gebeur is, as daar nie baie van hulle is nie, ja, dan het hulle pragtige seisonale goed, dan gaan jy met elke doorseisoen kry, jy moet in dieselfde keeltroppie met hulle kalfies daar op 'n plek. Jy by my huis selfs in Skokuza, ek ken 'n troppie baie goed, nie so wat ek al vir jare hierso vir my kom kuier in die doorseisoen. Maar wanneer die olifante se totale getalle of die area wat hulle besig is om goed te gebruik begin verander, dan kry jy wel gevalle waar van die troppe hulle sal permanente skuwe maak, jy weet. So ons sien byvoorbeeld nou dat oor die laaste 15 jaar of so, het van daai olifante met nekbande, dat ons 'n klomp koeie ook met nekbande, het ons gesien dat hulle droë seisoen loopgebiede verander het, dat in die begin was dit alles in die Wildtuin, van hulle nou is nou buite, hulle sit in Limpopo Nasionale Park byvoorbeeld in hy droë seisoen, en dit is wat hulle noem 'n omgewingsgerigte verspreidingspatroon. Weet, olifante natuurlik die jong bulle, sodra hy nou groot genoeg raak daar in die trop, dan begin maag om jag en op die ander dan verlaat hy die trop. So dit is ons sal noem 'n natuurlike verspreidingsbedryfkrag. Maar wanneer die omgewing begin druk op olifante, dan kry jy ook omgewingsgedreifde drukkrag, en dis gewoonlik die koeie wat dan begin rondskei. En dit is baie natuurlik, dit is presies wat moet gebeur in groot oop ekosisteme, soos wat ons ondervind hierso in die groter Kruger oorgrense park,
baie mense dink dat plek soos die Wildtuin is eintlik toegespan, maar om eerlik te wees, as ek nou reg kan onthou, dink omtrent net 60% van die Wildtuin se grens het wel heininge, maar die heininge se doelwitte was nooit om olifante in te hou nie. Die heininge se doelwitte is om goed soos dieresiektes te kan bestuur, en ek sê altyd vir ons, al wat 'n heining doen in 'n olifant, hy maak hom net stadiger. Ja, dis so interessant. So as ons nou praat oor die getalle van die olifante baie jare gelede en selfs aan die beginjare van die Kruger Wildtuin, kom ons sê 1926, toe die parkewet nou van krag geraak het, toe was die olifante baie min. En so het jy nou vir ons verduidelik hoe hulle rondreis, 'n bietjie kuier by die koeie en dan is daar babatjies wat gebore word dalk in die Kruger Wildtuin. Is dit tipiese dinge wat bydra tot die hoë getalle van die olifante? Ja, nee, dis belangrik. Ek gaan nou 'n paar goed vir jou net probeer verduidelik. So ek dink die heel eerste is om 'n bietjie kyk na die geskiedenis van die Wildtuin en olifante spesifiek. So daar was 'n paar geskiedkundiges wat baie interessante patrone waargeneem het. So hier voor die 1700s was hier so seker ten minste soveel olifante so daar nou is in die Wildtuin. En toe gebeur daar eras waar die voorjagtery gebeur het, veral van die Arabiere en van die Portugese en so voort. As jy kyk na die aantal ivoor wat byvoorbeeld Maputo, die ou Lourenço Marques uitgevoer was in die rekord. Dit is 'n ongelooflike hoeveelheid. En dit het almal hier van dele van die Laagveld gekom. So dis het daar van die 1700s af gebeur. Terselfdertyd het in daai tye het daar ook mense in die park gebly. Soos ons vir jou gesê het, die argeologiese geskiedenis wys vir ons 'n hele klomp plekke waar die mense in die Wildtuin gebly het. Hulle het tipies 3 goed gedoen. Hulle het plante gegroei, natuurlik, naby die riviere, of hulle het gejag en dan in natuurlik sekere plek het hulle ook gemyn, soos daar bo in die Palaborwa omgewing. Maar jy kan dink wat gebeur as jy daai goeders doen. Dit het redelike invloed op hoe olifante van mense sien en dan ook areas vermy. En belangrike goed veral in daai tyd toe Chaka Zulu bietjie die hele Suid-Afrika geherorganiseer het, is daar selfs van die geskiedkundige rekords wat sê dat daar tot 100,000 mense in die Wildtuin gebly het. So dis baie. Maar die uitkoms van dit is dat vir omtrent 'n 200 jaar periode was daar relatief min olifante in die landskap en min verbruik van die landskap deur olifante. Toe gebeur die Roenderpest in die laat 1890s, ek dink mid 1890. En toe natuurlik al die ander herbivore wat ook goed eet, is ook baie verminder. So vir 'n redelike lang tydjie het Kruger baie min goed gehad wat eintlik bome geëet het. So die boomstruktuur wat ons begin sien het toe ons in 1920 die park geskep is, in 1926 weer, is 'n boomstruktuur of 'n struktuur van 'n omgewing wat spesiale kondisies gehad het wat waarskynlik nooit weer in ons lewe herhaal sal kan word nie, weet. So die uitdaging nou is wanneer mense sien net maar okay, daai het in 1908 dink ek was dit toe van die eerste olifante weer gesien is in die park. En toe het hulle so begin toeneem en jy weet soos jy mooi beskryf het, hulle loop in 'n area in, hulle sien hoe hier is eintlik lekker kos, hier sien nie so baie mense nie. En hulle kan begin teel met mekaar en die kleintjies begin kry en die populasie begin groei. Maar ek dink die belangrikste ding is, een van ons uitdagings is, ek weet nie of jy nou self in die Wildtuin was, maar enigiemand wat in die Wildtuin was, onthou waarskynlik baie goed daai eerste keer wat hulle Wildtuin toegekom het. En dis waarskynlik die verwysingspunt wat hulle het oor hoe die Wildtuin moet lyk. Maar dit is nie noodwendig die regte een nie. Dis spesifiek 'n klein prentjie in 'n baie lang tydperk wat gebeur het. So ek dink van die veranderinge wat ons besef het is ons kan nie aanhou om te vra om te bestuur en te vra hoe moet die Wildtuin lyk. Ons moet eerder vra wat is die ekologiese prosesse en die verskillende prosesse wat die dinamika van wat in die Wildtuin gebeur vir al daai eeue wel gaan handhaaf. En die beskrywings en die besprekings wat ons sover gehad het was juist rondom daai goed hoe ons begin vra nou presies hoe is olifante besig om die omgewing te kan verander, maar dit is nie noodwendig 'n swak ding is dit verander nie, maar dit is 'n dinamiese proses wat ons nou nie gaan hou, en dit is vir daai rede hoekom ons begin dink het dat om eenvoudig net olifantgetalle te bestuur, gaan vir jou dalk 'n false sekuriteit skep, waar jy dink jy is eintlik besig om ekologiese impak te bestuur, wat dit nie wel die geval is nie, want jy moet op 'n lokale vlak dan begin dink en begin werk.
Ja, dit bring baie helderheid, baie dankie. As ons so 'n bietjie wyer praat as olifante, jy wat die omgewing bestuur en baie met die soogdier-ekologie betrokke is met sandparke, daar's daar ander soogdiere ook. Ons praat net sommer van 'n springbok tot by 'n olifant, maar spesifiek vroeër vanjaar met die hoë reënval, hoe dit ander soogdiere beïnvloed. Olifante kan nou makliker beweeg. Hulle kan makliker deur 'n stroompie beweeg en hulle kan in 'n hoër plek beweeg. Maar kleiner diere, was daar soogdiere spesifiek, groter soogdiere wat baie kwesbaar was? Maar die algemene diere het 'n ongelooflike vermoë om aanpassings te doen na enige omgewingsveranderlike. Wanneer dit problematies raak is wanneer 'n dier meer geleentheid het om die maniere wat hulle ontwikkel het oor eeue se evolusie om na enige stresser in die omgewing te kan die verandering wat hulle kan hulle self rondbeweeg en goed doen daarin. So ek dink een van die grootste voordele vir ons is dat in 'n plek soos die Wildtuin wat baie groot is, sodra dit begin reën of dit begin droog raak of al die goed, het meeste diere vermoë om besluite te maak oor wat hulle moet doen en hoe hulle kan rondbeweeg en so voort. Natuurlik, soos enige iets, ek en jy het ook die vermoë om sulke goed te doen, maar ons maak foute. Ons dan ergens in 'n rivier inry wat ons nie veronderstel is om in te ry nie en skielik kom hy af. So ou sien sulke gevalle, maar dis eintlik ongelooflik om te dink dat oor so 'n groot area het ons eintlik baie min gevalle gesien van diere wat verdrink het ensovoorts. So ek dink die rede hoekom diere hierso is in die eerste plek is omdat evolusie vir hulle die vermoë gegee het om te kan reageer as daar so wel ekologiese of omgewingsveranderlik is besig om te gebeur wat vinnig gebeur. Dan ook 'n ander ding wat ons nou baie onlangs van hoor, en dalk was dit 100 jaar gelede net op 'n ander manier ook steeds 'n probleem, is die stropery, né, renosterstropery. So was dit ook maar iets wat al 100 jaar gelede bestaan het en ons weet van nuwe maniere hoe hulle dit bekamp. Is dit iets wat eintlik na die afgelope 100 jaar nog maar altyd aanwesig was? Ons praat nou van renosters, maar dalk was daar ander stropery ook, selfs die ivoor van olifante. Ja, so ek dink as twee verskillende vlakke. Die heel eerste ding is dat mense gebruik biodiversiteit en het biodiversiteit altyd gebruik. Nie een van ons het die vermoë ontwikkel om ons eie energie te doen deur 'n vol van sonlig soos plante nie. So ons is afhanklik van goeders om te gebruik. En die gebruik van diere vir proteïen, vir vleis is van wanneer ook al Afrika begin het, was dit 'n sleuteldeel van die goed. Die uitdaging kom wanneer daai gebruik nie volhoubaar is. En dit is eintlik waar gewoonlik raak sulke goed nie volhoubaar nie as daar so goed soos baie groot onbeheerste kommersiële elemente daar so ingaan. So ek gaan nou nie ons het nou gepraat van die algemene gebruik van goeders van wild vir bestaansregte wat mense gehad het, histories en selfs nog vandag. Maar wanneer ons van goed soos ivoor en renosterhoring praat, hierdie is spesifieke aspekte van 'n spesies wat baie hoë waarde het. En daai hoë waarde bring dan ander elemente in spel. Die gebruik van renosterhoring byvoorbeeld in Asië is 'n lang geskiedenis, maar daai manier van hoe dit gebruik word is nie noodwendig volhoubaar nie. En op die einde dan kom dit af na wat hierso by ons gebeur. Ons is die mense wat nou ons renosters graag wil oppas ensovoort, maar daai vermoë of daai navraag na die spesifieke renoster gebruik in verre lande soos in Asië is eintlik die dryfkrag wat hier agter gebeur. Nou daar's 'n paar ander goed wat ook rondom dit sit, want die ander ding is Suid-Afrika is baie trots op ons renosters en ons olifante. Maar geskiedkundig het ons nooit al die waardes wat al ons Suid-Afrikaners graag wil hê geerken nie. En die nuwe renoster bestuursplan en selfs die nasionale olifantsnalatingskapsplan is jy so genoem, want dit is baie meer as net bewarings en die trots wat ons het as Suid-Afrikaners, die medisinale gebruike wat gaan byvoorbeeld saam met goed soos van olifantfeeses en renosterfeeses en daai goed is goed wat ons nooit van besef het nie. So ons het ongelooflike geleenthede om hierdie goed aan te hou, goed te doen en te kan bewaar, maar ons moet baie meer bewus raak van hoe ons die voordele kan trek vir ons eie mense reg oor al ons Suid-Afrikaners en die waardes kan aanhou skep wat ons almal baie graag nastreef en geniet. Dis hoekom ons Wildtuin toe kom, of dis hoekom mense trots kan sê hulle Suid-Afrikaners
en kan trots gaan sê, ons het van die grootste olifantpopulasies en ons is die grootste nasie in die wêreld wat gaan met renosters. Nou as jy 'n Suid-Afrikaner is, dan wil jy amper sê daar's 'n stukkie van die wildtuin wat aan jou behoort, of jy nou al ooit daar was en of nie. Dit is deel van 'n Suid-Afrikaner se DNA. So oor die algemeen, gaan dit goed met die wildtuin? Ek weet dit is nou 'n baie breë vraag, want daar is biodiversiteit om te bestuur, daar's mense om te bestuur, toerisme, die soogdiere, die reptiele. So dit is 'n baie breë vraag, maar as jy so 'n bietjie in die algemeen vir ons kan sê of dit goed gaan met die wildtuin tans 100 jaar nou met die vieringe. Ja, ek dink dit is wonderlik dat ons kan na 100 jaar sê dat ons het nou al 100 jaar formeel 'n pragtige plek soos die wildtuin. Ek dink vir baie Suid-Afrikaners en ek sien deesdae alle tipe mense, Suid-Afrikaners is baie trots om wildtuin toe te kom. In terme van ekologiese goedes, baie mense dink die plek is besig om uitmekaar te val, maar eintlik is die ekologiese prosesse baie goed aan die gang. Die tweede ding is, as jy net gaan kyk na hoe ons herstel het na COVID byvoorbeeld, na COVID, ek weet het ons het baie goed gedoen om te herstel deur daai proses. Ek dink laas jaar het die Suid-Afrikaanse Nasionale Parkraad het iets soos 400 miljoen rand wins gewys, jy weet. Maar daar's altyd uitdagings en ek sê altyd vir die mense, die mees belangrikste ding is dat hierdie park is nie Sandpark se park, dit is Suid-Afrika se park. En die mense wat om die park bly en of in die Kaap bly, ons almal het waardes, maar ons almal se gevolge is nie noodwendig dieselfde. Die mense wat langs die park bly, byvoorbeeld, as 'n olifant uitgaan en hulle huis beskaar of wat ook al, het 'n heeltemal ander ondervinding as iemand wat ver weg sit en net elke nou en dan so kom en draai maak en olifante bekyk. So om die wonderlike lesse wat ons geleer het uit die geskiedenis van Kreeu 100 jaar. En onthou daar was groot politiese veranderinge wat gebeur het, jy weet, maar om dit te kan voortbestaan en moet ons daai lesse vat en ons moet dit gaan verander dat dit regtig waar betekenisvol aanhou om die totale spektrum van ons trots Suid-Afrikaners te kan ondersteun en dat hulle kan aanhou om hulle natuurlike erfenis so te waardeer soos hulle wel doen. Ja, en dit is 'n aanhoudende taak, het hou nooit op nie. Maar gelukkig is daar mense wat so passievol is soos jouself ook, wat sy stukkie voortneem. So as jy nou jou taak opgeneem het soos wat u self nou gedoen het in 2008, daar betrokke geraak het met die soogdiere. Ek glo jy gaan nog lank wees by die wildtuin, maar dis 'n baie groot taak en die volgende ou sal weer die afrolstokkie oorneem. So as ek so 'n bietjie kan raak aan die menslikheid daarvan en jou werk elke dag, is daar diere wat mens later aan 'n naam voor sal gee? Wat jy nou byvoorbeeld, die olifant sal jy dalk nou Klaas noem en hierdie boom is nou weer omgestamp en die volgende oggend sien hulle, dit was seker Klaas se werk hierdie. Is daar daai tipe menslikheid met 'n dier later aan? Jong, dis waarskynlik 'n bietjie moeiliker of makliker, maar hoe jy dan kyk hier in die wildtuin self, want hier sal baie olifante weer verbykom. So ek ken nie olifante name, maar ek ken wel een of twee wat waarskynlik nou van my ook ken. Maar ek dink, die mense het gaan nooit weg nie. Vir my mense vra altyd vir my, het ek nou al moeg geraak dat die storie sê, hulle vra my, wat is my belangrikste of mees 'n spesie wat ek die meeste geniet, en dan sal hulle verbaas as ek hulle sê, maar ek geniet het verskriklik impalas, jy weet, rooibok. Veral hier so in November, want die klomp rooibok is kleintjies kry, en hierdie lammetjies hardloop hier rond, en jy sien hoe daai ma en die lammetjie weet ontwikkel, soos hulle eers sulke goed gaan, en ek dink dis 'n belangrike deel wat ou nie moet verloor nie, maar jy weet, want oor die algemeen het ons in die bewaringswêreld praat mense bietjie baie makliker oor die negatiewe elemente van hoe sleg dit gaan, die renosters is nou alweer af, of wat dit wel die geval mag wees. Maar daar is ongelooflike goeie goed, en as jy maar net gaan kyk wat dit aan jou siel doen, as jy op 'n Sondagmiddag ergens onder 'n boom sit en 'n trop olifante stap verby met 'n klomp kleintjies wat rondspeel in 'n watergat of so iets. Daai is die goedes wat vir jou die diep ekologie bring, as ek dit so kan noem, daai psigologiese deel van ekologie. Ek was nou die dag by 'n konferensie in Sentraal-Asië gewees, en dit was vir my ongelooflik hoe mense elke jaar vir 2 weke van die jaar gaan hulle na hulle nasionale park toe om hulle longe geherstel te kry aan lugbesoedeling. Ja. En ek dink ons besef nie hoe belangrik ons nasionale parke is op hierdie plekke,
net om ons sielsrustigheid te kom terugkry nie, en dit is waar die menslikheid inkom wat ons moet onthou. Nou Sam, hier praat ek met jou 'n hele uur byna oor olifante en nou hoor ons eintlik jou voorliefdes impalas. So die volgende onderhoud gaan oor impalas gaan. Jou tipiese dag, gee vir ons 'n bietjie insig. Dit is seker nooit dieselfde nie. Daar's seker ook nooit 'n roetine nie. Of is die struktuur van die dag rondom die ritme van die diere, sonsopkoms, soms en dan die sonsondergang wanneer die diere ook kleintjies kry. So is daar 'n tipe van 'n ritme wat jy wel kan voorspel? Ja, dat is presies wat ek ook kan voorspel vir diere. Maar vir jouself wat werk met die diere, ja. Ja, maar dit, ek is daarom, jy weet, ek word daarom ook 'n bietjie gerig deur wat hy goed gebeur, veral as jy veldwerk. So my werk het twee groot elemente. Die een is natuurlik die navorsingselement self, maar as jy in die veld rondgestap het en 'n paar olifante getel het, dan moet jy op 'n stadium dit verander na iets wat inligting is, wat besluitnemers kan gebruik om besluite te neem. So dis waar 'n baie groot deel van my werk gebeur, waar die inligting pad en ek skryf daai, moet ek analiseer die data, ek maak voorstelle aan die polisieontwikkelaars en sulke goeders. Maar in terme van veldwerk self, ek het so 5 groot programme wat ek behoorlik op fokus. Die een is natuurlik op olifante, die ander is natuurlik op renosters. Dan natuurlik op die groot karnivore, veral die leeu's en hyenas so 'n bietjie, en jakkals en die goeders in die kleiner parkies. En dan natuurlik die herbivore, die ander herbivore, byvoorbeeld soos kameelperde en seekoeie. Maar ek het wel wat ek noem 'n honoraire groot soogdiere, dit is bergkop krokodille, wat ook 'n baie groot en belangrike ding is. Maar as ek 'n velddag het, dan is dit vroegoggend uit, lank voor die son opkom, en dan is jy maar gewoonlik die hele dag besig. As jy nagwerk doen met leeu's en goeders, dan is dit heeltemal anders toe om. Dan slaap jy deur die dag, en jy vroeg aan, dan is jy nou uit en jy gaan doen jou werk, en dan kom jy terug, gewoonlik hier 3-4 uur in die oggend eers. En so voort. Maar dit is absoluut voorreg om die verskillende sisteme te sien en die verskillende dae en tye van die dae wanneer ou wel veldwerk doen. En natuurlik sien ou baie ander goeders, al fokus jy miskien net op leeu's op 'n aand of so iets. Jy gaan ergens 'n afspraak of 'n ding ook raak doen. So amper hier teen die einde van ons gesprek, wil ek jou vra 100 jaar nou, sedert 1926, 100 jaar wat nou baie dinge al gebeur het met die wildtuin, né? En krisisse wat die wildtuin seker ook moes bestuur en daar was baie hoogtepunte. Hoe vier die wildtuin oor die algemeen hierdie mylpaal van jaar? Van 'n wetenskaplike oogpunt af, die wetenskaplike dienste van die wildtuin, ons is seker so goeie 10 wetenskaplikes, 'n bietjie meer op. Ons het gaan kyk en gesê wat se inligting het ons geleer oor die 100 jaar, en daar gaan wel nou later seker oor 'n maand of wat sal daar so 'n boekie uitkom wat daai inligting mooi opsom, en natuurlik in 'n taal wat mense kan verstaan, nie wat ons klomp wetenskaplikes al ons terminologie gebruik nie. Maar ek dink die ander belangrike ding is die park self het 'n klomp inisiatiewe. Ek dink hierso by Veldwagterdag word daar nou wel 'n spesiale dag gereël. Maar miskien is ook belangrik dat die luisteraars moet bewus wees van 'n webinar series wat besig is om te gebeur. Ek dink is nou elke tweede donderdag. Ons is nou so 3 of 4 van daai aanbiedings in, maar spesifiek waar ons elemente vat van Sandpark en van die wildtuin wat ons geleer het. Van die heel eerste een was natuurlik 'n bietjie die geskiedenis gewees. Ons het onlangs gesels oor hoe mense wel hulpbronne vanuit die park uit gebruik het, en selfs nog gebruik, byvoorbeeld soos mopani wurms en van die medisinale plante en so voort. Maar daar kom nou 'n paar anders. Ek het nou ongelukkig nie die program self hier voor my nie. Ons gaan praat oor water, ons praat oor olifante ook weer, ons praat ook oor renosters en al die goed. Nou, ek dink dis 'n belangrike voorreg om deur daai proses te gaan, om te gaan kyk wat het gebeur oor 100 jaar en wat het ons geleer. Maar die belangrikste ding is dan om te vra, wat wil ons doen vir die volgende 100 jaar? Ja. En het ons antwoorde wat ons wil doen die volgende 100 jaar? Ons, ek dink ons het baie goed geleer, en die een ding wat ek baie seker daarvan is dat die ongelooflike waarde wat Suid-Afrikaners skep aan 'n plek soos Kruger, gaan beslis die motivering wees vir besluitnemers en vir ons regering om aan te hou om plekke soos die wildtuin aan die gang te hou en te ondersteun.
en vir mense die geleentheid te kan gee om hulle natuurlike nalatenskap te kom waar te neem en vir hulle kinders te kom wys en vir hulle kinders se kinders later te kan gee. So waar. Sam, baie dankie, hierdie onderhoud was geweldig insiggewend. Ons verstaan soveel beter en ons is sommer liewer vir die kreerwiltuin as wat ons voorheen was, maar jy weet as dit enigstens moontlik is en dan die internasionale toeriste wat die wildtuin so lok, jy kan amper nie 'n waarde daaraan toevoeg nie. Baie dankie vir die goeie werk vir al die soogdiere waarna jy kyk, die olifante, die renosters, die leeu's, wat ook al, en baie sterkte vir die werk vorentoe. Baie dankie man en sterkte vir jouself en natuurlik sterkte vir al ons luisteraars. Ag, baie dankie. Dit was nou baie aangenaam om te hoor dat dit goed gaan in die wildtuin en dat ons nou voorberei vir die volgende 100 jaar. Volg gerus die webinarreeks ter viering van die 100 jaar mylpaal op www.sandparks.org. Wian, ons is terug by jou vir vandag se dieregeluid. Kom ons luister weer. Wian, wat maak so? Vandag se dier is 'n krokodil. Hierdie reptiele is meesters van hul omgewing en kan, afhangend van die spesies, baie lank leef. Hulle is hoogs aanpasbaar vir hul waterryke habitatte. 'n Krokodil. Dankie Wian. Dit herinner ons net weer hoeveel dieregeluide ons eintlik ken. En so kom ons aan die einde van vandag se program. Kyk gerus verder op Facebook en Instagram na foto's en video's van ons diere en hulle maniere. Soek na RSG of na my eie blaaie, Elsje van Jaarsveld. Onthou, RSG het ook nou 'n app en al ons backbazare is ook daar vir jou te vind. Dankie vir jou omgee vir elke dier en waar ook al jy 'n verskil maak. Ek is Elsje van Jaarsveld en ek groet ook namens ons produksieregisseur Wian Nel. Tot volgende week, totsiens en geniet jou diertjie.